Ek het seker so 2-3 weke gelede het een van ons ouers baie ontsteld hier ingekom en sê ek bewus is van die advertensiebord naby ons skool. Toe sê ek nee, ek is glad nie bewus daarvan nie en ek moet sê dat so 'n paar dae later het ek van ons sportterrein af wat so 'n kilometer hiervana is afgery met 'n paar seentjies saam met my wat onder 9 cricket gehad het. Toe het van hulle gesê maar wat se kaal tannie is dan nou hier naby, jy weet. Toe ek het vir die eerste keer gesien en ek kan nie glo dat hulle so groot advertensiebord naby 'n skool sit nie. Want as ek moet reg skat is die bord omtrent 12 meter by 2 meter. En ons sukkel al vir seker 15, 16 jaar by die skool om ander advertensieborde op te kry wat afgekeur word en dit is nie drank of seks of sigaret advertensies nie. So ek verstaan nie hoe hulle dit kon regkry om so 'n advertensie van Mavericks daar op te hê. Dink is heeltemal belaglik en onaanvaarbaar. Mavericks is nie eers naby die skool nie, dis onder in die stad. Hoekom hulle hier in 'n gegoede woonbuurt so iets moet adverteer, sla my op heeltemal dronk. Ek dink nie dis belangrik dat die kerk op enig ander manier sê dit is vir ons onaanvaarbaar dat die vrou se liggaam in advertensies of in die media misbruik word en dat haar waardigheid aangetast word in die manier waarop sy voorgestel word in hierdie produkte. Die feit dat daar so advertensie is, ek dink nie dit is vir die kerk om so advertensie te verbied nie. Maar ek dink wel die kerk kan sê, ons betreur dit, dat dit wel voorkom en dat dit daar is. Die feit dat dit Mavericks is wat dit het, ek dink ons sou so voel, al is enige ander instansie, wat so advertensie met so 'n bord op 'n paal ergens op.